Ja, Heere, als ons vandaag net hier bij elkaar kan komen, zal so dankbaar daarvoor. Wil ons die loof en wil ons die prijs, want hy is die Almachtige. Die een wat was en die een wat gaan kom. Die eerste en die laaste, die Alpha en die Omega. Heer, ons honger na u. Ons honger om u te ken. Ons honger om van u te hoor, o Heilige Gees. Spoel deur ons. En laat ons weet, u los ons nooit alleen nie. En u wil so graag een persoonlijke verhouding met elkeen van ons hê. Sê vanmorgen, kom na my toe. Kom net na my toe, soos wat jy is. Want ek het jou so, so lief. Kom na my toe, want ek wil een pad met jou stap. Kom na my toe, want ek het jou geskaap en jy is perfect in my oë. Maak die saak wat hierdie wereld sê nie. Maak die saak wat jy oor jouself dink nie. Ek sê, jy is perfect. Heer, ek bid, laat jy ons harte net sal rustig maak nou. Ontvanklik maak nou. Mag ons in hierdie stil word, jy loof, jy prijs, jy aanbid. Mag ons tyd saam rare geseend wees. Mag ons die uitstap anders as wat ons die ingestap het. In Jesus naam alleen. Amen. Luister toch en antwoord my, Heere, my God. Gee my toch nieuwe lewenskrag. Ek hou vas aan die trouwe liefde, oor die uitkomst wat u gee, juig my hart. Ek wil sing tot eer van die Heere, omdat hy aan my goed gedoen het. Aan allemaal wie God lief het en wat aan hom behoort, genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Heere Jesus Christus. Amen. Kom ons staan, dan loof ons die Heere met die lied.
Ons skrifdeelte, skriflesing vanmôre kom uit Matteus 10 vanaf vers 40. Matteus 10 vanaf vers 40. As jy die Bybel hier het, is jy meer as welkom daarin te blaai, anders te verskyn het ook op die skerm. Matteus 40, 18 vers 40. Matteus 10 vers 40. Maar voordat ons sy woord van die Here lees, kom ons buig ons hoofde. Here, die skrif is vir ons so wonderlik, so ongelooflik. Here, ons bid dat hierdie drie verse wat ons môre gaan lees, nie net woorde sal wees, nie, Here, maar hulle tot in ons diepste hart sal indelf. Here, mag die ons deur die skrif môre u hoor, u ervaar, Here, mag ons u sien. Mag u deur die skrif regtig met ons praat. Mag ons regtig anders hier uitstap as wat ons hier ingestap het. Mag hierdie skrif op ons harte geskryf word. Mag ons u hoor. Mag ons u sien. Mag ons u ervaar. Spreek, Here. Want die kinders is so gewillig om te luister. In Jesus naam alleen. Amen. Matteus 10 vanaf vers 40. Wie julle ontvang, ontvang my. En wie my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het. Wie 'n profeet ontvang omdat hy profeet is, sal 'n profeetse beloning ontvang. En wie 'n goeie mens ontvang, sal hy En wie 'n goeie mens ontvang omdat hy goed is, sal 'n goeie mens 'n beloning ontvang. Wie aan een van hierdie geringstes net 'n beker koue water gee, omdat hy my disipel is, sal sy beloning kry. Dit verseker ek julle. Kom ons lees dit weer. Wie julle ontvang, ontvang my. En wie my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het. Wie 'n profeet ontvang, omdat hy profeet is, sal 'n profeetse beloning ontvang. En wie 'n goeie mens ontvang, omdat hy goed is, sal 'n goeie mens 'n beloning ontvang. Wie aan een van die geringstes net 'n beker koue water gee, omdat hy my disipel is, sal sy beloning ontvang. Dit verseker ek julle. Tot sover in die woord van Here. Nou ons eindig vandag Matteus 10, waarmee ons nou so drie sondag mee besig is. En was dit omtrent 'n emosionele wipplank gewees, soos die Engelsman sê, emotional rollercoaster, van ops en afs en pasop en wonder en dink. En ons het 3 weke terug, het ons begin met Matteus 9 en 10, die eerste deel van Matteus 10, en daar sê Jesus, gaan uit. Gaan uit gemeente, gaan uit disciples, gaan genees die siekes, gaan drijf die demone uit, gaan verkondig die nuwe evangelie, gaan reinig die malaatses, gaan uit, en die Here sal by julle wees. Julle is dood normale mense, maar die Here sal vir julle die krag gee om te gaan doen wat die Here van julle verwag. En verlede week het ons 'n bietjie gekyk na dat dit nie so 'n eenvoudige taak gaan wees nie. Dat daar gaan vervolging wees. Dat ek gaan alleen wees. Dat ek gaan baie keer voel ek wil nie die Here so volg nie. En ons moet onsself ook afvra, volg ek die Here radikaal? Sit ek hom op my ereplek in my hart? Is hy vir my die heel belangrikste, of is daar vir my goed wat belangriker is? Volg ek hom, tel ek my kruis op, en gaan ek? Of doen ek nie? Nou, vanmôre sien ons in die rekord 3 verse, dat God het ons nie alleen gelos op hierdie moeilike reis nie. Jesus troos deur hierdie stuk sy disippels en sê, daar gaan mense op pad wees wat julle gaan ontvang. Daar gaan mense op pad wees wat daar gaan wees in hierdie moeilike tye. Daar gaan mense wees wat sê, maar kom in my huis in. Kom na my toe, want ek wil vir julle vrede gee. Kom in. In hierdie moeilike tyd waar almal jou gaan verwerp, gaan daar broers en susters in Christus wees wat jou gaan ondersteun en hierdie pad met jou stap. Gemeente, hierdie is die kerk se werk.
Ons wat gemeente is, ons wat kerk is, moet die mensen om ons ontvang, vrede gee, liefde gee. Dis ons als kerkse werk om een plek te word waar mensen net voor een oomblik kan stilstaan. Net voor een oomblik kan asem skep, net voor een oomblik heeltemal geondersteun voel. Ons het beweeg en waar mensen ons sien met hulle weet, ek kan met hom of haar gaan praat. Want ik weet hy of zij zal mij ontvangen met soveel liefde. Dit is ons als kerkse werk. In vers 42 sê ons, dat tot die heel meest eenvoudigste dade, tot een glas koue water, het so baie beteken. Dis hierdie klein goedjies, wat die koninkryk van die Here bou. Dis die bemoedigde WhatsApp wat ik voor iemand stuur. Dis die oomblik wat ik gaan stilstaan en met iemand gesels, omdat jy kan sien hulle dit nodig. Dis om te glimlag. Is om vir 'n oomblik te sien, maar hierdie persoon lyk nie vandag om of haarself nie. Kom ek gaan na hulle toe, kom ek gaan vra, is jy okay? Ek dink elke van ons het al beleef en ek al baie kere deur 'n week wat alles verkeerd gaan en ek kry een WhatsApp of een persoon wat na my toe kom en sê, weet jy, die oudjes mos 'n snaakse gemeente, hulle kom doen by my huisbesoek. Hulle kom dag daarop en sê, nee, dominee, ons wil nou vandag hoor, gaan het met jou. Nog nooit in my lewe beleef nie. Maar dit draai mens sy hele dag, sy hele week om. En ek is seker julle dit ook al ervaar. Dis hierdie klein dingetjies, wat die gemeenskap, die gemeente van God bou. En dwars deur die Nuwe Testament, kry mens mense, wat half die kantkarakters is, nie die hoofkarakters nie. En is hier klein dingetjies wat hulle doen vir die koninkryk van God. Ons kry byvoorbeeld 'n vlugtige verwysing na Simon die leerlooier en Cornelius in Handelinge 10. Ons kry vir Lydia in Handelinge 16 en Priscilla in Handelinge 18. Hier is mense wat jy sommer net verby lees, maar hier is mense wat klein goedjies gedoen het om die koninkryk van die Here te bou. Wat ongelooflike baie werk gedoen het. Ons is veronderstel om beide toe te laat, om mense te kan ontvang as disippels, maar aan die ander kant is ons disippels wat ook ontvang moet word. En ons sukkel baie keer met hierdie goed, omdat ons so in onsself ingekeer is. Om deur mense ontvang te word, kom ek agter, ons sukkel maar redelik mee. Ons hou nie daarvan as mense ons dien nie, want ek wil tog my probleme vir myself hou. Ek wil nie 'n las wees vir enigiemand anders nie. So ek sal maar eerder aanploeter voor ek na een van hierdie mense van na die kerk toe gaan en sê, maar ek sukkel. Hierdie trotsheid keer ons baie keer om te ontvang. Meeste mense van ons hou daarvan om te ontvang. Ons hou daarvan om die voete te was, om daar te wees vir ander. Ons hou daarvan om sterk te klink en sterk te lyk. So ons sê, kom na my huis toe. Nee, ek skenk die vleis. Kom net na my toe. En daar wil ons bedien en alles. Maar gemeente, ons sukkel dat ander mense ons ontvang. Dat ander mense sê, maar ek wil jou help. Want dit vereis dat ek 'n bietjie swak is. Dit vereis dat ek 'n bietjie my ego sluk. Dit vereis dat ek 'n bietjie sê, maar ek kort hulp. En hier is 'n probleem oor twee redes. Eerstens, nie een van ons is 'n eiland nie. Ons is juist kerk, ons is juist by mekaar om mekaar se laste te dra en vir mekaar om te gee. Ons is hier om vir mekaar te bid, om mekaar ten volle lief te hê, want dis wat kerk is. Gemeenskap van heiliges, wat nie net Sondag by mekaar kom en hier lyk asof ons 'n mooi gemeentetjie is, wat saam sing en saam praat en die res van die week mekaar alleen los nie. Ons is by mekaar geplaas om mekaar te help en mekaar te dien en by mekaar te wees. Ten tweedens, is daar ook 'n probleem, want as ek nie toelaat dat mense my help nie, dan laat ek nie toe dat sekere mense hulle gawes en hulle talente uitleef nie.
Baie van ons, of allemaal van ons wat hier het, het een gave wat die Heilige Geest vir ons gegee het. En partij van ons wat hier sit, se gave is juist om vir ander mense te bid, vir ander mense te lei, vir ander mense berading te gee, vir ander mense na ander mense te luister. En as jy besluit, maar ek het nie nodig om te deel nie, dan maak jy dit onmoontlik vir 'n macht om mense wat wil help. Jy maak het vir hulle onmoontlik om God te dien op die manier hoe hulle dit kan dien. Want jy het hierdie trotsheid, hierdie egtheid, hierdie ego, en ek gaan nie toelaat dat enigiemand my help nie, want ek is sterk genoeg. As ons, as disippels van Jesus, nie toelaat dat mense ons gasvry ons ontvang nie, dan gee ons nie vir hulle die geleentheid om Jesus te ontvang nie. Ons is baie keer, as ons die Bybel lees, dat ons een stukkie van Jesus aan hierdie mense kan gee, deur hulle wat ons kan help. Ons sê baie keer, Jesus se disippels het onverteenwoordig daar waar hulle gegaan het, en hierdie is, soos as ek sê, maar as jy ooit in Issakos is, dan draai jy daar in, want jy ken daai of daai persoon, en sê net vir hulle, jy ken my, dan gaan jy baie beter baken kry. Omdat hulle mekaar ken, en omdat jy jou ken, is daar 'n verteenwoordiger aspek. En dis precies wat hier gebeur. Jesus stuur sy disippels uit, en hulle moet toelaat dat mense hulle ontvang. Want daardeur verdien hulle, soos wat ons sien, die beloning wat daar nodig is. Hulle verdien vrede. So ons moet toelaat dat mense ons kan ontvang om 'n deel van Jesus ook te ervaar. Aan die ander kant, sukkel ons ook baie keer om gasvry te wees. Ons sukkel om mense te ontvang. Om mense toe te laat in my heel diepste reis. Ek sal op die oppervlak sal ek met mense meng, maar hulle moet toch nie te diep inkom nie. Hulle moet net toch nie, ek wil hulle net daar hou. Vir al mense wat anders as ek is, wat anders as ek dink, anders as ek lyk, anders as ek praat. Daai persoon by die skool wat my so irriteer, hulle hou ek op afstand. Daai persoon wat ek weet anders as ek dink, om hou ek op afstand. Hy persoon van 'n ander kultuur, om hou ek op afstand. Gemeente, dis juist in hierdie vreemdelinge, in hierdie mense wat vreemd is vir ons, waar ons 'n deel van Jesus Christus kan ervaar. Ek wil so 'n paar voorbeelde uit die Bybel juist daaroor gebruik neem. Ons kry in Genesis 18, waar Abraham die besoekers ontmoet, die engele, die drie engele, en wat daar gebeur is, Abraham weet nie, dis engele nie. Hy is besig om te sit, heel rustig onder die bome, en hier stap drie mense verby hom. En Abraham spring op, hy hardloop na hulle toe, hy was hulle voete, hy berei hulle feestmaal voor, hy nooi hulle in, en hulle kuier lekker saam. En dis eers as hierdie mense begin profeteer, as hulle begin sê, maar Sarah gaan 'n kind kry en jy gaan die vader wees van baie nageslagte, dat hulle besef, dat Abraham besef, maar hierdie is nie normale vreemdelinge nie, hierdie is engele. Ons lees in Hebreërs 13 vers 2, moet nie nalaat om gasvry te wees nie, want deur gasvry te wees het sommige mense, sonder dat hulle geweet het, engele as gaste gehuisves. Vreemdelinge. En omdat Abraham moeite met hierdie vreemdelinge gemaak het, het hy 'n seëning ervaar. Ons kry van Maria en Josef in Bethlehem, wat deur die strate van Bethlehem gaan, op soek na 'n blyplek, op soek na 'n plek waar sy kan kraam. En hoe mens na mens die deure in hulle gesigte toemaak en sê, maar ons het nie slaapplek nie. Tot hulle by die een persoon gekom het wat die herberg besit het en gesê het, maar hier is my stal. En omdat hierdie herberg eienaar gasvry was, lees ons tot vandag toe nog oor hom, was hy deel van hierdie verhaal van Jesus wat gekom het. Ons denk aan die Emmausgangers, op pad na Emmaus.
Die twee disciples wat loop en praat met mekaar en van mekaar sê, ek kan nie glo, dit is wat met Jesus gebeur het nie, hy is gekruisig, en dan kom een derde man en sta by hulle en begin met hulle praat oor wat gebeur het en oor wat Jesus eintlik gesê het. En hulle harte warm word, maar onthou, hulle dink nog steeds, hy is net een vreemdeling. Hulle laat hom toe toe in sy hulle huis, en toe die vreemdeling die brood breek, toe kom hulle achter, maar hier is Jesus Christus. Vreemdeling wat hulle toelaat in sy huis. Laaste voorbeeld wat nie in die Bybel uit is nie, is van hier zijn Andreas, Andreas, ek kan nie die naam uitspreek nie, iemand kan luid of vir my sê, doen mens dit, wat een toegewijde moslim was. In die straten van Kabul, Afghanistan, maak hy op 15-jarige ouderdom contact met de gelovige uit een ander land. Die skeer uit sy Bybel uit een paar bladzijden en druk dit in sy hand in. En hy lees daar deur en hy sê, maar in hierdie ding staan daar, ek moet my vijande lief hê. En hy sê, ek verwerp dit, ek wil glad niks daarmee te doen het nie. Maar hierdie ding plant een saaikie in sy kop. Want wat sy God verwag van jou om jou vijand lief te hê? Paar jaar later besoek hy sy familie in Tirian. In een park loop hy een Christen gelovige raak en hulle begin gesels. En toevallig, godvallig, praat hierdie man juist met hom oor jy met jou vijande lief hê. En hier kom hulle elke dag by die park by mekaar en hulle gesels met mekaar hier en weer en hulle word later gearresteer en hierdie twee vlug weg. Hy bly honger na die Bybel, maar is steeds baie huiwerig om Jesus te volg. Soos wat ek verlede week gesê het, uit een moslim agtergrond uit om Jesus te kies, is nie net so eenvoudig nie. So dis hierdie huiwer, maar daar bly die hele tyd een deel in sy hart, wat denk hy met Jesus volg. Sy lewenspad lei hom deur Egypte, Pakistan en Indië. Oral kruis hy Christene wat liefde uitstraal en hulle vijande tot lief het. Totdat hy besluit het. Maar as dit die Christenskap is, as dit die liefde is wat hierdie mense wys, dan gaan ek ook my hart vir Here gee. Hierdie man draai totaal en al om en hy bedryf vandag nog verskeie evangeliese webtuistes en saai uit op die radio en TV na lande toe waar mense nie Jesus en God se liefde ken nie. Omdat 'n vreemdeling tyd gemaak het met Jesus en net 'n paar bladsye uitgeskeer het om 'n ander vreemdeling met hom begin praat het in 'n park, draai hierdie persoon totaal en al. Daar's vreemdelinge, vreemde mense op elke van ons pad. Mense wat baie anders as ek dink, anders as ek lyk. En dalk het daai persone, 'n deel van Jesus binne hulle. En omdat jy nie gasvry is nie, omdat jy nie hierdie mense toelaat na by jou nie, ervaar jy nie daai deel van God wat vir jou bedoel is nie. Ons sien hier dat God juist deur vreemdelinge en ander mense homself openbaar aan ons. Dat daardeur 'n deel van sy hart met die mens deel. Hier wil ek weer die vraag vra, kyk ons nie verkeerd na die vreemdelinge en die stikken en die siek mense rondom ons nie. In Matteus 9, die deel wat ons gelees het, sê Jesus, maar die oes is gereed, hy sê nie die dorre grond nie. En hier sê hy, dis juist in hierdie vreemdelinge mense, hierdie mense wat ek probeer weghou, waar daar 'n stuk van my in is. En as jy hulle nader aan jou bring, dan gaan jy dalk 'n deel van my sien. Die teoloog Robert Vosloo skryf, die verbanning van alle gasvryheid uit jou huis, is die verbanning van die transcendente. So word die self in hom of haar toegesluit. Nou die transcendente is die bo, die goddelike. As ons dit uitsluit, sluit ons 'n deel van God uit. Dis deur mense te ontvang, is om Jesus en ook God te ontvang. Dit laat my dink aan Matteus 25 wat sê, alles wat jy in die geringste doen, doen jy ook aan my.
As jy vir iemand water aanbied wat dors is, as jy vir iemand kos aanbied wat honger is, as jy mense in die tronk gaan besoek wat eensaam is, dit doen jy ook aan my. Kyk ons na die mense om ons. Stoot ons hulle weg. Daai persone in jou skool wat al klaar die reputasie het as 'n weerder. Maak ek moeite met hulle of dink ek okay nie? Bly ek die hele tyd in my vriendegroep of nooi ek ander mense ook in? En is juist in hierdie ander mense wat God 'n deel van sy hart vir ons kan openbaar. Ek lees die stelling wat sê, ek sien 'n straatkind op die straat en ek skree op God, hoekom is daar straatkinders? Tot ek besef het, daai straatkind is God se manier om op my te skree, hoekom doen jy nie iets daaraan nie? By die nagmaalstafel beleef ons hoe dat ons brose kleintjies in die koninkryk mekaar se hande vat en afhanklik van ons Here en Meester is. Ons het nie vandag nagmaal nie, maar in die nagmaalsformulier, die derde punt, staan hier 'n ongelooflike ding. Die nagmaal is die viering van die gemeenskap met die lewende Here en met mekaar. Nie alleen word ons in die nagmaal met Jesus se dood verbind nie, maar ook met sy lewe en die opgestaande vreugde, en die opgestaande Christus deur die Heilige Gees self by ons teenwoordig. Hierin lê die diepste geheim en die grootste vreugde van die nagmaal. Dit sluit ook die gemeenskap met mekaar as lidmate van een liggaam. Kom sukkel ek so om te lees vandag. Vir een liggaam van Christus in. Aangesien dieselfde Gees wat ons oë vir Christus oopmaak, ook ons oë vir mekaar oopmaak en ons in liefde aan mekaar bind. Wie die brood en die wyn van die nagmaal eet en drink, word ook geroep om die voete van ander te was. Wie eenmal saam met die Here geëet en gedrink het, kan nie in onvrede met mekaar leef nie. Ons is die liggaam van Christus. Ons is sy disippels, wat die wêreld moet wys, Jesus leef. Maar ons is ook die disippels, wat soms in baie vreemde forme en mense moet ontvang in ons huis. Mag die teks ons uitdaag om mense te nooi nader aan my. Mag hierdie teks my uitdaag om nie net die kar wag te vloek nie, maar te vra, hoe gaan dit vandag? Om nie net met my tuinier te beklei nie, maar uit te vind, maar ken na Jesus Christus. Om nie net daai vreemde persoon by die skool af te jak of saam te spot nie, maar om te gaan hoor, ek sien jy lyk alleen vandag. Mag ons as disippels van Jesus uitgaan en mense innooi. Mag ons sê, kom na ons, want hier gaan jy liefde ervaar. Hier gaan jy ondersteuning ervaar. Mits dit die waarheid is. Mag ons uitgaan en liefde saai daar waar ons is. Mag dit mense toelaat, want dalk juist binne hulle is daar 'n deel van Jesus. Ekko in Suid-Afrika sê, hulle lees daar is, moenie vir iemand gaan vertel dat Jesus hom lief het, as jy nie gereed is om hom eerste lief te hê nie. Moenie vir die wêreld gaan vertel, Jesus het jou lief, as jy dit nie binne jou het om hulle eerste lief te hê nie. Amen. Kom ons sluit aan. Almagtige God en Hemelse Vader, help ons asseblief om ons deure oop te maak en mense toe te laat. Maar help ons ook om ontvang te word deur ander mense. Here, want daarin leer ons so baie. Daarin kry ons so baie. Here, mag ons gaan leef as u disippels. As mense wat sê, kom binne. Ek kan voel die skou daar buite. Kom binne, want hier binne wil ons jou ondersteun en lief hê. Mag my lewe getuig van liefde. Mag ons lewe getuig van vrede en omgee.
Mag ons lewe mense na ons toe lok, omdat ons nie anders kan as om U naam te verkondig nie. Here, dankie dat ons hier kan bid. In Jesus naam alleen. Amen. Kom ons staan, dan sluit ons af met ons slotlied. Gemeente, voordat ek die seën uitspreek, onthou net om daar waar jy te gesit het, net skoon te maak. Daar is plekke, skoon maak middel langs die kant en gaan asseblief by daai deur uit. Die offergawes kan julle ook daar sit. God die Vader sal jou altyd lief hê. God die Seun sal jou altyd genadig wees. God die Heilige Gees sal jou altyd vertroos en jou in die waarheid lei. Gaan leef sy liefde, sy vrede en sy genade waar ook al julle gaan. Amen. Mooie dag en lekker week vir elkeen van julle.